Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Ek sit by 'n winkelsentrum en nou hou ek twee bejaarde mense dop. Nou luister ek na hulle gesprek. Die vrou sê: "Nee, dis die kant toe." Die man sê: "Nee, dis daai kant toe." En nou is die twee aan die stry daar, want die een wil die een rigting en die ander een wil die ander rigting. Tipies ou mens. En nou vra hulle daarso: "Waai kant is die bank? Wat is die roete om te loop om by die bank uit te kom?" En nou ja, toe kon ek hulle gelukkig ook antwoord. Kyk maar net, kyk die tekens bo. Daai pyltjie sê vir jou daar staan bank. Volg die pyltjies tot by die bank. Jy sien mamma, ek het vir jou gesê dis daai kant toe. Nee, jy het gesê dis ander kant toe pappa. My liewe vriend, laat ek nou vandag vir u vertel. Die woord van die Here is die een die tekens wat vir ons aangegee word. As jy nie rigting in jou lewe het nie, kyk na die woord van God. Jy sal rigting daar kry. Jy sien, want u woord is 'n lig vir my voet en 'n lamp vir my pad. Die woord van die Here is die een wat jou op die regte roete sit, wat jou op die regte pad sit. So moenie twyfel rondom sekere dinge nie. Moenie onseker wees nie, maar volg die roete van die pad deur die woord van God na te slaan. Net bietjie tyd in die woord van God te spandeer, dan sal jy die regte pad loop. Herlewingsgroete.